Elsa se minuut. Baie dankie, Jornay. Ons fokus vandag op interessante feite oor lag. En dis nou na aanleiding van die grappies en die komediant waarmee ons nou gesels het. Maar goed, baie mense glo dat 'n mens gewoonlik lag as gevolg van 'n snaakse grap, maar dit is egter nie die hoofkatalisator nie. Navorsing wys dat dit eintlik as gevolg van interaksie met 'n ander persoon is. So dit maak sin, want soms weet 'n mens nie eintlik waarom jy nou eintlik lag nie, maar dit gaan oor die interaksie met die ander persoon. Dis altyd van vreemdes mense op elke sin lag. Hulle lag nie, maar ek sê wat jy sê nie, hulle lag. Dis altyd ongemaklik. Dis vriendelike mense. Nou, 'n ideale grap bestaan uit 103 woorde. Dit is tolaanstaf. Dis ons probeer kort grappies maak. Jy sien. 10 tot 15 minute daaglikse lag kan 10 tot 40 kalorieë verbrand. Hoeveel sê? Dis dan wat ek van nou af doen. Dit sal maar moet gebeur. So 'n lagge dag. Ja, 'n lagge dag, ja. So dit is dan nou wat jy ook kan doen, soos wat jy dan nou aangaan, na aanleiding van die feit dat jy nou nie meer op die eetplan is nie. Ja, ek gaan myself maar hou met 'n lag. Ja. Jy net ek myself die helmet toe met vir pelle maar ha ma hi. Ja. Maar hi. Jy mag aflag. Hala hi. Hala ha. Op nasionale TV het hulle nie. Ek kon nie met my maag uitkom nie. Besef ek hierdie is dit tyd. Okay, volgende een, Elsa. Ek vra uit my hart om verskoning. Dit is wat jy nou net moes beleef het. 'n Volwassene lag ongeveer 15 tot 20 keer per dag. Okay. Het jy al getel hoeveel keer jy lag? Ek lag eintlik min. Ek lag baie min dat ek hardop lag. Lag jy binne toe? Ek lag self binne toe of ek weet nie wat regtig vir my snaaks nie as mense verkeerde woorde sê. Of as iemand sê, val. As iemand val lag ek. Ja, ek of as ou so ernstig is en sê, jy weet ek was laas so Volksklip in 1983, maar hulle wou gesê top fix. Ja. Of soek jy kots koffie en dan is dit eintlik kits koffie. As iemand se woord as hy hom weer spreek. Ja, ja. Ja. Dan daai breek my maar dan hou ek my pause, maar dan kan ek daai woord nie uitkry nie. So 3 sinne later kom ek terug. Dan borrel dit so uit na uit en dan moet ek vir die ou sê wag, hou net terug. Jy het net toe daai woord verkeerd gebruik. Dit laat my nie meer stil. Soos gister met die nuus hooftrekke toe ek wou sê skip in Engels gelees het ship. Dis 'n ship. Ja. Ja. Goed, dan 'n tipiese 10 minute gesprek bestaan uit 'n gemiddeld van 5,8 oomblikke van lag. Jo. 5,8. Is dit in Duitsland of in Suid-Afrika? Ja. Ek dink dit verskil redelik. Op hierdie stadium in Rusland lag niemand nie. Ja, nee. Oekraïne is redelik nie. Ja. Daar's nie eens 'n glimlag. Wel, selfs diegene met geen sin vir humor nie, kan die voordele van lag geniet. Hoe? Jy gee voor. 'n 2002 studie met betrekking tot sielkundige verslae toon dat deur jouself te dwing om te lag of selfs net te glimlag, jou gemoed of by kan verbeter. Mens voel beter. So met ander woorde, jy kan beter wees deur vals te wees. Ek dink nee, so. Nee, ek dink nie ons dus, moet dis die boodskap wat jy vir mense gee. Nee, ag nee, ek maak asof jy lag, dan voel jy beter. Hierdie dui op navorsing, jy weet? Hierdie is statistiek. As jy nou sê die maar is lekker wanneer mense lag aanval ook beleef. Dit gebeur baie met my. Jy kan ons lekker lag as jy lag aanval. Is jy kielerig? Nee. Jy sien. Dit is ongelukkig. Hoor stop almal, moenie kielie. Ja, almal skree. Moenie. Ek dink die groot vraag vir die dag is die woord glimlag. Ja. Wat beteken glim? Dis 'n goeie vraag. Verstaan jy? Ek glim so 'n bietjie, maar hoekom lag jy nie? 'n Glimmer. 'n Glimmer van 'n lag is 'n glimlag. Ek dink dit is 'n glim. Ek glim. Kom ons groet met 'n glim. Is groet met 'n glim. Das môre is dit Woensdag, klein Saterdag. Kom ons glim. Glim hom uit. Ons vang jou môre. Glim, geniet jou dag.